Hi julle. Dit is lockdown. Ons het baie hard geoefen hierdie week, so ek het 'n bietjie pynne in my spiere. Toe besluit ons om 'n ice bath te doen. As jy kan sien hierso. Gaan kom naby. Al die ys hier binne. Dis moerkoud. En ek moet try binne bly vir 1 minuut. En ja, ek hoop dit gaan goed. Laat ek dit maar try. OK. Dan klap net in. Fuck. OK. 1 2 3. Ja. OK, 1 2 3. Kisse pissie, jammer. Kisse pissie, stop die video.